Goeiemôre. Heerlik om weer saam met u te kan verkeer, al is dit deur ons moderne media waarmee ons met mekaar deel. En dat ons saam voor die woord van die Here kan stil raak. Ons praat 'n bietjie oor vrae wat ons in die Bybel kry. Gister het ons 'n vraag gekry wat mense gevra het en die antwoord wat die Here Jesus Christus daarop gegee. En vanoggend wil ek saam met u stil staan by 'n vraag wat God aan ons vra. Wat God aan elke mens vra. En dit is die vraag wat ons kry in Spreuke 23, die 26ste vers. Nou haal ek hom aan uit die ou vertaling. Die ou vertaling, die 53 vertaling sê, my seun, gee my jou hart. My seun, my dogter, gee my jou hart. Nou as ons in die Bybelse terme gaan praat oor die hart, dan aan die een kant word daar gepraat van die hart van die mens as die orgaan wat binne in ons werksaam is, wat die bloed pomp. Maar in baie ander gevalle word daar van die hart gepraat in 'n geestelike sin. Sinoniem, dit wat ons beskryf as die siel van die mens. En dan word dit saamgevat in drie besondere dinge wat die siel van die mens uitmaak. Eerstens, die menslike gedagtes, sy denkwyse, sy denkpatrone. Die tweede ding, die mens se emosies. Ons is almal mense wat emosies belewe en ervaar, die emosies van die mens. En die derde ding is die beheersentrum van die mens, sy wil. Hierdie drie dinge, sy denke, sy emosies, sy wil. Dit is die dinge wat die hart van die mens uitmaak. En in hierdie gedeelte in Spreuke 23 is dit wat die Here van ons vra. My seun, my dogter, gee vir my jou hart. Nou is dit ook so in ons moderne liefdestaal, as 'n jong man vir 'n meisie sê, gee my jou hart, dat hy eintlik alles van haar vra. Sy kan nie maar sê, nee, ek sal saam met jou deel die besittings wat ons het, maar moenie reken op my liefde, of moenie reken daarop dat jy in my denke belangrik is nie. Die hart sluit eintlik die hele mens in. En dit is wat die Here van ons vra, dat hy in ons denkwyse 'n besondere plek moet inneem. Dat hy in ons emosies beheer. So dikwels is dit presies die teenoorgestelde waar. Ons emosies neem ons op sleeptou. Ons reageer op ons emosies. Die derde ding is ons wil. Is ons regtig ingestel om God se wil te doen? Nie ons wil nie, God se wil. Dat die wil van die Here vir ons so belangrik is. En nou dink ek, dis so belangrik dat die eenvoudige toets is doodeenvoudig. Dink aan jou gedagtes. Watter plek neem die Here in? Dink aan jou emosies. Is dit beheers? Is dit so dat die Heilige Gees beheer daaroor het? Dink aan jou wil. Hoeveel dinge besluit jy by jouself? Sonder om ooit te vra, Here, wat is U wil? Mag die Here gee dat ons regtig besef hoe belangrik is dit dat ons ons hart vir hom sal gee. Kom ons buig toe. Wonderlike Hemelse Vader, my gebed vanoggend, Here, dat elkeen van ons besef, U vra ons hart, U vra ons alles. Here, dat ons daarop sal reageer. Ek vra dit in die naam van Jesus alleen. Amen. Totsiens.